Goeiedag en baie welkom by die kerk en ook in die besonder vir SA Gemeente Londen wat vandag by ons inskakel. Nou ons as mense is baie lief daarvoor om dinge te onthou en ons is ook goed daarmee. Ons onthou gewoonlik allerhande dinge. Ons onthou gewoonlik die stories wat ons gevorm en gemaak het, die mense wat ons vandag is. Ons onthou gewoonlik ook gebeurtenisse uit ons verlede uit. Ons onthou ons tradisies en ons gebruike en ons kry dit gewoonlik van ons ouers af en dan gee ons dit ook weer oor aan ons kinders. Ons onthou 'n hele reeks dinge in ons lewe. En partykeer gebeur dit ook soms dat ons die traumas van ons verlede onthou. Al onthou ons dit nie fisies met ons koppe of met ons verstande nie. Ons liggame het hierdie ongelooflike vermoë om trauma te onthou. Wanneer ons onsself in 'n situasie bevind waar ons die tipe emosies kry wat ons gehad het die dag toe daai trauma met ons in ons verlede gebeur het, dan is ons liggame geneig om daardie ou gebeurtenisse, daardie ou traumas te herroep en dan ervaar ons weer dieselfde emosies as wat ons vroeër ervaar het. Ons liggame, ons verstande het hierdie ongelooflike vermoë om te kan onthou. Maar soms gebeur dit dat ons geseën word met geheueverlies. Geseën word met geheueverlies? Wat bedoel jy hiermee, Steve? Ek het een keer met 'n persoon gesels wat my vertel het van 'n verhouding waar hierdie persoon weggestap het omdat die verhouding verskriklik destruktief en sleg was. En hierdie persoon vertel dat met tyd het hulle begin wonder, maar het hulle die regte ding gedoen? Wat was die eintlike rede hoekom hulle van hierdie verhouding af weggestap het? Was hierdie verhouding nou regtig so sleg geweest soos wat hulle gedink het aanvanklik? En die persoon vertel my dat hulle eintlik net al die goeie goeders van hierdie verhouding onthou het. En dit is die snaakse ding van afstand, die tipe afstand wat tyd vir ons bring. Want daardie afstand wat tyd vir ons bring het nogal 'n geneigtheid vir ons om die verlede en sy seer te vergeet en eintlik net nie mooi dinge te onthou. En aan die een kant wou ek graag gehad het dat hierdie persoon moet onthou. Hierdie persoon moet die seer en die pyn onthou wat hulle in daardie verhouding ervaar het, want dit sal help dat hulle nie weer in so 'n verhouding ingaan nie. Of ten minste, as hulle wel weer in so 'n verhouding ingaan, dan sal hulle die tekens ten minste kan raak sien van 'n destruktiewe verhouding wat hulle vroeër in daardie verhouding raak gesien het. Maar aan die ander kant wil ek graag hê dat hierdie persoon ook geseën moet wees met geheueverlies en presies daardie geheueverlies wat die persoon gehad het, dat hulle al die sleg vergeet het en eintlik net die mooi onthou het. Aan die ander kant wil ek hê hulle moet hierdie geheueverlies hê. Hoekom? Want dit getuig, en dit sien ek toe nou in hierdie persoon ook raak in die manier hoe hulle storie met my gedeel het, want dit getuig daarvan dat die persoon die moeite, die harde werk gedoen het om te rou oor die verlede, om te rou oor daai verlies, of om ten minste om te rou oor daai verhouding wat nie uitgewerk het nie. En dat hulle ook die waagmoed gehad het en die harde werk gedoen het om weer die eerste tree te kon gee na 'n nuwe lewe toe. Somtyds gebeur dit ook met my en jou, dat ons geseën word met 'n geheueverlies, dat ons met die afstand wat tyd gebring het agterkom dat ons nie al die sleg onthou nie, maar dat ons wel ook die goeie van die verlede kan onthou. En iets hiervan word ook waar vir ons in Jesaja 65 vers 17. Die skrywer van Jesaja doen 'n groot klomp moeite om te vertel dat daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gaan kom en dat daar 'n nuwe Jerusalem ook geskep gaan word. Dit doen die skrywer in die konteks van Israel wat 'n swaar tyd agter hulle gehad het. Israel was ballinge gewees in Babylon en dit het swaar gegaan met hulle. Hulle het hulle tempel verloor, hulle huise verloor. Alles wat vir hulle kosbaar was, het hulle verloor. En dan begin die skrywer van Jesaja, Jesaja 65 vers 17, daai gedeelte met dit wat verby is, die oue sal vergeet word, want die nuwe gaan kom. Daar gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde hier en nou gebou word. En ek dink nie die skrywer van Jesaja het noodwendig net van die toekoms gepraat of die lewe wat vir ons wag nie. Ek dink die skrywer van Jesaja wou ietsie sê oor hierdie lewe, dat daar alreeds besig is om 'n nuwe realiteit midde in hierdie realiteit te ontbars of te ontpop of in te breek. En dit is die koninkryk van God. Maar die skrywer sê 'n belangrike ding. Die oue sal vergeet word. Dit sal nie weer in herinnering opgeroep word nie. Is dit nie tog ook
'n vorm van geheue verlies nie. Is dit nie 'n genade dat ek en jy kan terugkyk oor ons lewe en nie net al die seer en die swaar kry kan raak sien nie, want ons het genoeg rede om dit raak te sien, maar dat ons wel ook die mooi daarin kan raak sien nie. Want as ons net die seer en die bitterheid daarin raak sien, is dit presies wat met ons gebeur. Ons word bitter, ons word verbitterd en dan begin ons arms te vou en word ons maar net toeskouers van 'n lewe wat stukkie vir stukkie by ons verbygaan. Maar wanneer ons die geheue verlies het, genoeg geheue verlies om nie dit heeltemal te vergeet nie, maar om dit so te vergeet dat ons die mooi ook van die verlede kan raak sien, dan gee dit vir ons genoeg rede om te hoop op die toekoms, want dan sien ons die Here se hande werk in ons verledes raak. Mag dit waar wees in my en jou lewe. Hemelvader, baie dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons in U teenwoordigheid kan wees en kan weet dat U konstant by ons teenwoordig is deur U Gees. Vader, dankie dat ons 'n lewe het met soveel stories wat ons kan deel. Vader, dankie dat ons ook genoeg van 'n geheue verlies het, dat ons kan die mooi raak sien in ons verlede en dat ons daarom kan hoop op 'n toekoms, want U was by ons. En omdat U by ons was, is U by ons en sal U altyd by ons wees. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. As jy graag meer van ons oordenkings wil sien, is jy welkom om 'n draai te gaan maak op ons Facebook of op ons YouTube kanaal en gaan druk sommer die subscribe knoppie en ook die klokkie daar langs aan, dan sal jy elke keer 'n boodskap op jou foon ontvang wanneer ons nuwe inhoud geplaas het. Ons sien mekaar gou weer.